Goeiemôre almal, baie welkom by Envia Kaapstad se Sondag. Is 'n Sondagbelewenis. Ons is bly jy sit saam met ons vir 'n oomblik. Ons is in die seisoen van die skepping, so 'n relatiewe nuwe seisoen binne die kerkjaar, en hierdie hele maand praat ons oor verskillende aspekte van die skepping, en vandag is vir ons oor die MENSDOM, interessante tema, hoe ons as mense werk met die aarde en met mekaar. So ek is baie bly jy sit saam met ons. Ons het so 'n paar afkondigings en familiesake goedjies om deur te gaan. So ons het in November onderskeidingstydperk, 'n retreat, 'n tipe van 'n retreat wat gebeur in die Franshoekberge vir 4 dae. So en jy sal baie daarvan gehoor het binne in Envia, en baie van ons mense wassel op dit. En as jy al op dit was, asseblief sê vir ander mense hulle moet gaan. So dis 4 dae waarvan een van die dae jy alleen op 'n platform in die berg sit met net water en solitude, en is 'n bietjie by jouself uitkom en jouself bietjie weer ontmoet en bietjie by die Here uitkom. So dis regtig 'n transformerende ervaring. So ek wil aanmoedig om te kom. Dis op die webtuiste. En daar's ook, as jy wil kan afbetaal of 'n sponsor nodig het of iemand anders wil sponsor om te gaan, asseblief laat weet ons of praat net met ons. Ons wil dit moontlik maak vir soveel as moontlik mense om hierdie by te woon. Dis so 'n sentrale deel tot wat ons doen by Envia. En dan ons regular verander 'n bietjie hierdie week. Ons het nou inchecks gedoen eintlik in die aande die hele tyd. En ons gaan nou weer terug net na 'n maandag en 'n Vrydagoggend 8uur, en nie weer inchecks in die aande nie. Sien dat die getalle so 'n bietjie minder raak en almal raak so 'n bietjie weer kalm. Ek dink as ons almal weer opflair en weer toegesluit word, dan sal ons weer, hopelik nie, maar dan sal ons weer ons inchecks optel. So dankie vir almal en dankie vir al die terugvoer wat almal gee. Dis regtig cool. En dan is daar soos altyd kans vir finansiële bydrae. So ek sal ek in hierdie week se nuusbrief sal ons mooi terugvoer gee oor laas maand se finansies. En maar baie dankie. Dit laas maand het ons alles doen wat ons nodig gehad het. So dit is great. Baie dankie vir almal wat gee. Daar's 'n SnapScan kode op die skerm. Ek doen dit elke Sondag verkeerd. Daai kant. En wat jy kan scan, en dan is daar ook obviously bankdetails en so baie dankie vir almal wat gee. Dit is vir ons 'n massive voorreg. En dan het ons 'n baie spesiale gaste vandag. Baie van julle ken vir Willem van die Heever, wat deel is van ons gemeenskap. So hy is nie op die oomblik hier nie. Hy is, ek dink, iewers in die Arktiese see op 'n skip somewhere, soos net Willem gewoonlik is. En dan my hond wil inkom. En dan so Willem het betrokke geraak by die aquarium, by die Aquarium Foundation, wat werk om die seeskilpaaie te red. En ons het vandag 2 gaste wat saam met ons sit. Jack Crawford wat die film gemaak het, en Talitha wat hoof is van die foundation wat werk met die skilpaaie. So hulle het hierdie film gemaak om mense bewus te maak van wat aangaan. So ons gaan na die film kyk en dan net so 'n klein bietjie gesels daaroor. En dit is regtig verskriklik mooi. Jy kan dit gaan kyk na dit op YouTube ook. Ons sal die link post vir almal. Maar ons wil dit graag vir julle net hier wys as deel van ons Sondagdiens. Dankie. The ocean is our life source. It is the thing that keeps us all going. For some of us more than others, but for everyone on a very basic human level of breathing. If you remove anything out of the ecosystem that is the ocean and that home, it's going to mess up that ecosystem. Hello, Talitha speaking. Hi Talitha, it's Tracy here from the Turtle Network. We've had another call out for a stranding. It's a green turtle. He's in really bad shape. We've sent somebody out. They should be there in the next 2 hours. He's not looking good. Hey teams, we have a turtle coming in. It's a green and it's super compromised, so let's act quickly. Can you guys get the freshwater bath going? Kira, can you set up the clinic? And let's get some stretchers because we don't know what size it is. We've got 15 minutes, so let's hustle. Turtles have had it hard on all fronts. They have historically been poached, killed, eaten. They've had a really rough time. And in recent years, the threats of plastic and of ghost fishing gear have come up to be huge, huge threats. But what we don't really fully comprehend is the impact of climate change in so many more subtle ways as well
on all the different species of sea turtle. Drastic changes in ocean temperature and ocean phenomenons, this impacts on turtles, so they're often thrown off course when they're going on track somewhere. They have to expend more energy. It means that sometimes a turtle is forced to lay its eggs in a place where it shouldn't be laying its eggs. There are all these things that are happening that aren't part of a turtle's natural plan, and this is largely due to climate change. Turtles are really special animals. People connect with them. They just sort of personify wisdom, resilience, freedom, hope. I face the fact that life gets rough. I know a man can be enough. We give them a lot of TLC, so it's that tender loving care and absolute good vibes, love and light to the turtles. What's really astounding is if you look at this small group of volunteers in this little program, we've been able to help hundreds of sea turtles and nurse them back to health and release them back into the wild to allow them to contribute to wild population. And if you take that concept of a small group of people doing a big thing, you can apply that to your own life. A single individual every day through all of the decisions they make has an impact. It's up to you to decide whether that impact is going to be positive and create good change and inspire others, whether it's going to be an impact that creates connection between a human and their environment, the ocean, the trees, all of the space that is life-giving around us. And you can be that person. Because every turtle we rehabilitate is going to be released, we're releasing them into their ocean home. And their ocean home is something that needs to be safe for them. And so it's our responsibility to look after these turtles when they're in our care, but once you release them, it's our responsibility to look after their home that they're released into. And that's something that we can also do every single day through the way we live. Once they're back in the ocean, they thrive. They don't just survive, they thrive. And that makes the program even more special. We put them back, we take them back home. Hi Tracy, it's Talitha. I just wanted to let you know that Harry's tag has transmitted and he's made it all the way back home. He's in Australia. Baie dankie. Yes, that's amazing. Ek love it daai laaste is so nice wanneer jy sien dat hy's al die pad by die huis, dis so mooi. I love it. Jacques, as ek jou eerste vraag gaan vra, jy was DOP, Director of Photography op die projek. Hoe was die filmproses vir jou gewees? Yes, Pierre, ek kan vir jou baie vertel oor, dit was 'n ongelooflike lekker projek. Ek sal sê tot op Here was dit die lekkerste projek waarna ek al gewerk het. Net as gevolg van die nature van dit, en dit het my geïnspireer om nog stukkies te maak. So ek is actually al klaar besig met my volgende conservation piece oor die pangolins, maar ek gaan nou nie daaroor praat nie. Wat die filmproses, eintlik wat ek wil sê oor hierdie hele projek is, ek en Willem het begin met dit as 'n passion project. So Willem was al klaar besig met die Aquarium Foundation om vir hulle foto's te neem wat hy soos al verkoop om vir hulle fondse in te samel. Kan julle my hoor? Ja, kan jy hoor? Okay, ja, om fondse in te samel en stuff, en ek het toe vir hom gesê, hoorie Willem, kom ons doen ietsie saam, ek is lus vir 'n passion project, en hy het toe vir my
gesê, hoorie maar, hy's nou besig met die turtles. En ja, dit was 'n amazing projek van die oomblik wat ek ingestap het by die Aquarium Foundation, jy weet, om Mareike en Talita te ontmoet. Maar die cool ding vir my was, ons het nie eintlik besef soos hoeveel, want ons het dit uit ons eie sakke gedoen oorspronklik. En toe kom ek agter, maar hoor, hier is 'n storie wat ons eintlik beter wil vertel. Ons wil beter underwater footage hê, ons wil meer ligte inbring. So daar was nogals baie wat julle dalk nie nou sien nie, wat eintlik behind the scenes ingegaan het om dit te doen. En toe kom een van die bands, Sony, het aan boord gekom en hulle het toe als gefund. En dit is eintlik maar net waarvoor ek so dankbaar is, want dit het ons arms langer gemaak en ons in staat gestel om ligte in te bring. So dan het ons ligte opgestel en dit maak so groot verskil. Van die oorspronklike shots wat ons die eerste dag toe ons net daar opgepitch het sonder 'n budget, toe ons, jy weet, daai shots vergelyk met al die nuwe goeders en so. Ons het van die ou goeders gebruik, want ek en Willem het 'n hele dag lank geskiet daar by die Aquarium Foundation die eerste keer. Maar toe Sony nou eers vir ons sê, ja, hulle gaan befonds en alles. Dis so crazy, want toe kan ons 'n ou hier van St. Francis af wat baie goeie onderwater footage neem. En hy, al die visuals, dit is stunning. Ek kan dit nie soos hy doen nie. En dit het my oë net weer oopgemaak van wat dit is om saam te werk. En om vir Willem te hê met die storybrein, dit was ongelooflik lekker, want hy het die hele tyd die storie aan mekaar gehou en ek kon net fokus op om 'n nice shot te kry en aan die einde om die editing aan mekaar te sit, maar tog is dit 'n span poging geweest. So ek wil regtig vir Willem krediet gee. Hy het 'n amazing storie bymekaar gesit en soos daai aan die einde, jy weet, hy het dit van die begin af so beplan en hy het dit deurgesien. So dit was regtig 'n lekker ervaring om saam met 'n paar mense te werk en ietsie saam te sit in plaas van net ek wat, jy weet, probeer alles doen en so. En natuurlik dan die editing proses was vir my baie lekker geweest. So. Dis fantasties. Dankie vir daai deel hoor. Dis regtig awesome. Talita, welcome to our little gathering. And you are the program director at the foundation. Could you tell us maybe just a little bit more about what it is and what you guys are doing? Yeah, sorry, I would try to speak in Afrikaans, but it would take very long and it wouldn't go very well. Yeah, it's my great privilege to be able to work with these little turtles every day. They're inspiring and incredible. And the Aquarium Foundation really exists to inform, inspire, and to make an impact. And one of the ways we do that is through our turtle rehabilitation program. So we have turtles that strand on our coastline, little baby turtles all the way through to big turtles, 5 of the 7 species we see. And throughout the year, we get these turtles that strand. We have a network of people that helps to bring them to us. And then we really focus on running a hospital for them. And it's quite a difficult thing to try and look after an animal that can't tell you what's wrong, that can't sort of show you any kind of real emotion or make a noise. So there's a lot of observation, a lot of watching these little turtles, a lot of being very in tune with every tiny thing they do. And that helps us to be able to look after them better, but it also makes us fall in love with them really quickly because you notice the little behavioral things they do. So the little turtles will often fight their little bubbles, or like a little dog will chase its tail, they'll also like chase their flippers, and they're incredible little creatures. And with lots of love and care, with lots of medical treatments and some good food, they generally heal really well, and then we're able to release them back into the ocean. And that's the goal for every turtle that comes into our facility, to be able to release them again. And this is important because they are endangered species, and every turtle we release is able to contribute back to their populations, which is phenomenal. And every turtle that comes to us would die if it hadn't been rescued. So it really is quite a special thing to be a part of. But a really important thing when I sort of see with these turtles, obviously working with them and helping them heal and releasing them is really important. But turtles are incredible ambassadors for ocean health and what's happening in the sea. And so one of the roles that we also have is not just to work for the turtles, but to work with them, to be ambassadors, and to share the stories of what's going on in the sea. In science, you have the term biological indicators, and it's the idea that these turtles are living out in the currents where we don't really ever get to see.
And when they come back and they are, for example, have lots of plastic inside of them, that's an indication of the health of the ocean. And that's quite a powerful message, and one that we very strongly want to be able to share, because conservation work needs to kind of really reach humans and people, and we need to then be inspired to change. And so for us, it was a huge privilege to be able to work with Jacques and Willem on a project of this sort of caliber level with Sony. That is sort of such just an incredible piece, because it's sharing the story of the turtles, and it's hopefully going to inspire a lot of people to change the way they live and to look after their environment, and to realize that, yeah, we're connected to our environment and we need it. So yeah, it was amazing. It was very, very cool. Thank you so much. That's really incredible. And if people want to get involved, how can they get involved? So there's lots of different ways. Pre-COVID, I'd say come and volunteer. There is still possibility to do volunteer programs, but those are a little bit limited at the moment. You can go and check out the Aquarium Foundation website. There's opportunities there to support financially. There are ways you can adopt turtles and treat turtles and all sorts of things like that. You can also come and participate in our events. So for example, next Saturday on the 18th, we have a beach cleanup. So practically just getting stuck in, cleaning up, doing those kinds of things. It's very helpful. And then, yeah, keeping an eye on events and different things that are happening. And if opportunities come up to get involved, then that's cool. So those are some of the key ways you can get stuck in. Great, that's fantastic. We'll share the link with everybody on our Facebook feed. I just posted it in the chat there as well. So you can go and check out the Aquarium Foundation. Thank you for the work that you do. It's amazing. I love that line in the film where a small group of people can make a big change. And that's really cool. That's like something that I'm not taking away with it and gives you hope. So thank you guys so much for coming and sitting with us today and taking the time out to do this on a Sunday morning. So it's really great. Thank you so much. Thank you. Dankie Frieda, dit is lekker om jou by ons te hê. Sê Frieda se ons oorvat van jou af julle. Die video het my laat dink aan hierdie aanhaling deur Antoine de Saint-Exupéry, wat eintlik bekend is vir die Klein Prinsie. If you want to build a ship, don't drum up the men to gather wood, divide the work, and give orders. Instead, teach them to yearn for the vast, endless sea. Om nie so opgesweep te raak met die agenda, met die missie, om te vergeet van wat die visie eintlik is nie. En ja, ek wil vanoggend vir ons die kers aansteek, is hierdie beeld van om 'n strand skoon te maak wat ook nou voor lê. As dit daar waar ek vandaan kom aan die Weskus, as die see skoon gemaak het, hulle noem dit so, die see het skoon gemaak, dan is dit vir niemand lekker op die strand vir 'n dag nie. Maar die see het skoon gemaak. En Barbara Kingsolver skryf hierdie volgende woorde. Sy sê, every one of us is called upon, perhaps many times, to start a new life. A frightening diagnosis, a marriage, a move, loss of a job, and onward full tilt we go, pitched and wrecked and absurdly resolute, driven in spite of everything to make good on a new shore, to be hopeful, to embrace one possibility after another. This is surely the basic instinct. Crying out, high tide, time to move out into the glorious daybreak.
time to take this life for what it is. En selfs die debris, dit wat die see uitskop, is glorious, is glorieryk. Ek gaan vir ons 'n toonsetting gedoen van William Stafford se gedig The Way It Is, en dan gaan ons daarna vir 'n paar oomblikke stil word en net bewus word van hierdie goue draad. Mense sê baie keer jou lewe hang in 'n draadjie, en ja, dis waar, maar dit hang ook aan 'n draad, die thread waarvan William Stafford praat. En dan word ons net vir 'n paar minute dan saam stil en word bewus van hierdie goue draad, hierdie kabel wat ons verbind aan die hemel, aan die aarde, aan die see en aan mekaar. There's a thread you follow that goes among things that change, but it doesn't change. People wonder about what you are pursuing. You have to explain about the thread, but it's hard for others to see. While you hold it, you can't get lost. Tragedies happen, people get hurt or die, and you suffer and get old. Nothing you do can stop time's unfolding. Nothing you do can stop time's unfolding. Nothing you do can stop time's unfolding. You don't ever let go of the thread. While you hold it, you can't get lost. Tragedies happen, people get hurt or die, and you suffer and get old. Nothing you do can stop time's unfolding. Nothing you do can stop time's unfolding. Nothing you do, nothing you do, nothing you do. You don't ever let go of the thread. You don't ever let go of the thread.
Ons die skriflesing lees, ons lees uit Markus 10 vanoggend. Dit gaan oor mense en wat mense wil hê en wat hulle wil doen. Markus 10 vers 41 tot 45. En toe die 10 ander dit hoor, was hulle verontwaardig oor Jakobus en Johannes. Jesus roep hulle toe nader en sê vir hulle: Julle weet dat dit by die nasie so is dat hulle sogenaamde regerders oor hulle baas speel en dat hulle groot manne die mag oor hulle misbruik. Maar by julle moet dit nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen onder julle wat die eerste wil wees, moet julle almal se dienaar wees. Die Seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Ek weet nie vir wie om krediet te gee vir hierdie volgende woorde nie. Ek is byna seker dis nie vir myself nie, maar dis iewers in een van my boekies geskryf. Wat sê, Behold, I have become human. If you should not want to join me in becoming God, you would do me wrong. En dan hoor ons becoming God, ons moet almal nie gode word nie. God, dienaar, verbintenis. Dit wat is, word. Dis waarvoor Christus gekom het en gegaan het. Daar was 'n tyd in die sê maar tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament, was daar so 'n paar 100 jaar wat mense geglo het, die Here het nie gepraat nie, daar's niks gesê nie, daar's niks geskryf nie. En hulle het iemand het die woord batkol gebruik as 'n Hebreëse term wat beteken die echo van God se stem, wat nog steeds oor die aarde beweeg. Wanneer God stil bly, hoor jy nog steeds die echo van sy stem. En ek dink as ons vandag sou vra, vandag net jy, wat hy sou wou sê, is dit die volgende video song wat ek geskryf het, wat hy vir my wou sê, 'n tydjie terug. Daar's so baie dinge hier wat ek nie kan verklaar nie. So baie dinge hier wat ek nie kan bewys, dis waar nie. So baie dinge hier wat ek nie my vinger op kan plaas nie. Dis oorverdowend, maar dit raas nie. Daar is mense met vlerke, engele met bene, priesters sonder kerke, kerke sonder stene. Niks sal ooit weer wees soos het was nie. Jy maak nie iets wat los was sommer weer vas nie. Eers toe ek besef ek staan die einde van my tou, het die bodem uit my brein geval, en ek is mal oor jou. Jy het gesê daar's asem hier, maar mense versmoor. Jy het gedink dis veilig genoeg, want jy's ook hier gebore. Jy het nie woord gehou met my, ek en die profeet het stry gekry, hy het my dood gepraat. Waarom het jy my verlaat? Maar nou staan mense met vlerke, engele met bene, priesters sonder kerk,
en ek is mal oor jou. Nou eet ons die brood en ons drink die wyn. Ons sluk het af, ons spoeg het nie uit nie. Ons wys die verlies, die verlang, die pyn en proe hoe die mens in ons midde verskyn. Ons luister hoe maal die nag, steek 'n kers aan, alweer sonder krag. Waar sal ons hulp vandaan kom? Proe die ganse mensdom. Moenie twak praat nie, almal is nie in dieselfde boot. Happy clappies, sad atheïste gaan dood. Party van ons klou aan 'n wit brood onder die arm. Stel die alarm aan die wakker klonk het vragtig uitgepas. In die middel van die storm nou is ons binne en ons wag, sy lippe roer. Druk record. Daar is mense met vlakke, engele met bene, priesters sonder kerke, en kerke sonder stene. Niks sal ooit weer wees soos het was nie. Jy maak nie iets wat los was, sommer weer vas nie. Eers toe ek besef ek sal nie einde van my tou, het die bodem uit my brein geval. En ek is mal oor jou. Kom ek bid vir ons en dan kan ons begin. Dankie Here Jesus dat ons saam kan sit. Saam kan die aarde bewonder en saam kan dink oor ons verhouding met die aarde. En dankie dat U met ons is, binne in ons gebrokenheid, en dat U ons nooi na iets nuuts. Ons loof U naam. Amen. Dankie julle, ek is bly almal is hierso vandag en sit lekker saam en kon saam met ons daai beautiful video gekyk het wat Willem hulle gemaak het. Ons is so 'n bietjie langer vandag. Ek beloof die preek is nie so lank nie. Ek weet in die ou dae het gesê hoor die dominee mag oor enigiets preek, maar net nie oor 'n uur nie. So ons beloof ons sal ons tyd mooi hou. So vandag is sorry, is iets my oog. So vandag is MENSDOM Sondag, Humanity Sunday. So in hierdie seisoen van die skepping is elke Sondag so 'n woord wat ons gebruik. Laasweek was aarde, hierdie week is MENSDOM, volgende week is lig en ons het berge. En die MENSDOM ene is 'n interessante een. Ons het laasweek so 'n bietjie daaraan geraak, maar ek wil sommer begin net weer met hierdie aanhaling van Terry Pratchett wat ek laasweek ook gelees het wat net vir my so kragtig was. Wat sê yes, but humans are more important than animals, said Bruta. Well, this is a point of view often expressed by humans, said Om. So, ons dink onsself anders as die res van die diere. So wat interessant is van Genesis 1 en Genesis 2 is die opdrag wat God die mens gee verskil. In Genesis 1 dan sê dit, toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde, bewerk dit, en dan sê dit, heers oor die vis in die see, oor die voëls in die lug, oor al die diere van die aarde. En van die vertaling sal self sê, onderwerp dit. En in Genesis 2, en altyd onthou Genesis 2 is eintlik ouer as Genesis 1, alhoewel dit nou tweede verskyn, dan lees die teks heel aan die begin, God maak die mens ook die volgorde. Dit is altyd vir my interessant as mense praat oor die skepingsverhaal is 100% korrek en wetenskaplik korrek, dan sal ek altyd sê, maar hoekom verskil Genesis 1 en Genesis 2 se volgorde dan? As dit dan nou presies so gebeur het, want in Genesis 2 word die mens bietjie vroeër gemaak en in Genesis 1 later. In 'n geval, maar in Genesis 2 dan sê dit, die Here God het die mens in die tuin laat woon om dit te bewerk en op te pas. Nie oor dit te heers nie, om dit op te pas. En die Hebreëse woord daar is abad, wat beteken dien, om te dien. So nou sit ons met hierdie twee beelde, né? Genesis 1 sê heers en Genesis 2 sê pas op. So wat een is dit? So kom ons volg net hierdie storie.
So die mensdom oor die algemeen is iets wat ek is ook maar probeer die hele tyd waarneem en observe eintlik wat die mensdom doen. Dis vir baie fascinerend. En die mensdom bou. Ons bou goed. Dis wat ons doen. Ons kom op 'n plek en dan bou ons. Dan bou ons stede en ons bou huise en ons bewerk die land en ons verander goeders. Ons kom nie net op 'n plek en los dit net soos dit is nie. Dis nie hoe ons werk nie. Ons versamel en organiseer en dan organiseer ons ook ons samelewing, ons sosiale strukture in so stelsels en sisteme en hiërargieë. En ons het hierdie 'n baie komplekse manier van saam wees as mense en ons verhouding met die aarde ook. So ek hou baie van Jordan Peterson, die sielkundige en die skrywer en so. Van sy werk skryf hy oor hoe die mense, ons organiseer onsself in piramides die hele tyd. Nee, dis 'n baie algemene simbool van die antieke tyd, obviously die actual piramides, maar 'n simbool wat jy die hele tyd kry deur die wêreld, want dis hoe ons samelewing struktureer. En daar's mense bo en gewoonlik die wat bo is het baie en die wat onder is wat baie is het min. En dis 'n verskynsel wat jy kry in die natuur ook selfs, waar die minste planete het die meeste gewig en die meeste planete het die minste gewig. So daar's heeltyd, dis asof daar iets kind of natuurlik is op 'n manier van so hiërargiese stelsel wat geskep word. So ons lewe binne in hierdie hiërargie. Of ons dit wil erken of nie, en hoeveel keer ons ook nou wil vir mekaar sê, maar dit is nie so nie, dit is so. As jy maar net by jou werk gaan wees, gaan jy agterkom, baie vinnig daar's 'n hiërargie wat gevorm is. Reg, ons lewe in hierdie hiërargie. Nou hierdie goed is nie by uitstek sleg nie, by default sleg nie. Dit kan goed ook wees vir ons. In feite, dis nodig baie keer om samelewing vreedsaam te hou, is hierdie hiërargie en hierdie strukture, hierdie piramides. So, en dan wanneer hulle gebou word rondom soos aansien en mag en beheer en verdrukking en rykdom, dan raak hulle obviously baie sleg, want hulle nie in ag neem die res van die mensdom en die skepping en so nie, wanneer die wat bo is, die res onderdruk en misbruik, dan, en die res, bedoelende ook die res van die skepping, nie net die mense nie, maar die hele ding saam, dan raak het sleg. Daar is hierdie beautiful deel in Lord of the Rings, waar Tolkien skryf, kyk net, tussen Lord of the Rings en Matrix, is omtrent in elke preek, maar so Lord of the Rings, dan Treebeard verduidelik aan Merry en Pippin, die hobbits, dan oor Saruman, en dan sê hy vir hulle, wat gaan aan in sy kop? Dan sê hy, die teks lees, Saruman is plotting to become a power. He has a mind of metal and wheels, and he does not care for growing things, except as far as they serve him in the moment. So, ons het 'n opdrag om te sorg, om te dien en te heers. Al daai goeders kan gaan saam. Ons het 'n opdrag van die Here af om te kyk na die aarde en met dit te werk as die mensdom, reg? En as jy ooit gewonder het hoe ernstig God daar is, ons baie keer dink ons God is nie so erg daaroor nie. God is nie so erg oor die skilpaaie of die aarde of die ander goed wat jy moet versorg nie. Maar in Openbaring is daar eintlik hierdie verskriklike teks wat ek van vergeet het en toe die week weer gekry het. Dit lees, dit sê die nasies was woedend, maar nou het die tyd vir u oordeel gekom. Die eindtyd het aangebreek. Die dooies word geoordeel, aan die dienaars, die profete en aan die gelowiges, die wat die vrees klein en groot word hulle loon gegee. En nou hoor jy hierdie laaste deel, né? Dit sê, en die wat die aarde vernietig, word vernietig. Die wat die aarde vernietig, word vernietig. So, God is baie ernstig daaroor, om te kyk na die aarde, na sy skepping. Dis belangrik om dit te doen. En die mense, baie keer die mense wat hierdie bevraagteken, hierdie piramides wat ons gebou het, wat eintlik die aarde misbruik, en wat eintlik ander mense misbruik, wanneer ons wanneer ander mense daai begin bevraagteken, en sê, maar hoor hierdie strukture wat ons bou het, is sleg vir ons, dit misbruik die aarde, dit misbruik ander mense, dit is nie goed nie, dan word daai mense baie keer uitgehaal as soos pessimiste of as net plain fake
dit sê net na daai bestaan nie, of as Luddites wat die vooruitgang wil keer, weet wat die tegnologiese vooruitgang wil stop en wil keer, of selfs nog erger as nie patrioties nie, of as nie Afrikaners nie, of as en sover as om te sê nie mens nie, want jy is besig om hierdie piramide wat onderdruk en wat misbruik uit te daag, dan daai piramide hou nie daarvan nie en skuif dan daai mense uit of maak hulle uit as onnosel of wat ook al, hè. So wat vir my verskriklik interessant is, en Peterson verwys ook na in sy werk, is dat wanneer jy kyk na hierdie piramide voorbeeld, die simboliek in al die kunswerke en argitektuur, dan is daar iets baie interessant altyd. Die bokant van die piramide, die heel top, is altyd daar soos 'n lig, of daar is goud. So die piramides in Egipte was eintlik oorspronklik was dit soos 'n klip, maar dit was eintlik wit geweest. So hulle dit met marmer, dit was soos met wit klip eintlik beslaan en heeltemal glad, en die heel boonste deeltjie was goud geweest. En as jy kyk op die Amerikaanse geldeenheid, dan het jy die piramide en dan het jy die oog in die driehoek wat aan die bokant bo die piramide sweef. En dan ons het baie piramides in ons lewe. Nou met die Olimpiese spele wat verby is, dan het jy die rostrum, 1, 2, 3. En dan die een wat bo staan, heel bo, nommer 1, het goud om die nek. En dan hierdie idee van 'n piramide of 'n berg met dan lig en iets bo wat kind of enlightenment is of iets anders is. So as jy kyk in die Bybel self, dan daar's baie berge in die Bybel. So die Sinai berg, bo op die berg, God, Moses met die wet daar. En Moses kom terug van dit af en sy gesig skyn, dit is soos lig. En Jesus in die Nuwe Testament, wanneer hy op die berg gaan, saam met Jakobus, Johannes en Petrus, dan ontmoet hy mos vir Moses en Elia daar, die verheerliking, en dan skyn hy, né? Skyn hy, sy verheerliking. En dan sê Petrus mos, ons moet die bly, ons moet huisies bou, ons die bly, dit is so lekker. So, en dan ook in Matteus 5, Jesus gaan bo op die berg, en dan bring hy die wet daar, dan sê hy, dit is vir julle gesê dit, maar ek sê vir julle dit, né? Dan bring hy soos 'n nuwe wet. Alles gebeur aan die bokant, bo op die piramide. So, ons word baie keer soos dus daar's iets wat gebeur heel aan die bokant. En daai is belangrik. Dis iets wat heel aan die bokant gebeur, wat die hele struktuur uitdaag, en sê, maar dit kan anders wees, dit moet anders wees. En baie keer, maar hierdie einste strukture, wat beheer en onderdruk en misbruik, hou ons blind. Nee? En ons word blind gehou deur daai strukture, en ook baie keer hou ons net ons eie hande oor ons eie oë, want ons wil dit nie sien nie. Ons wil nie sien hoe moeilik dit eintlik is nie, en hoe sleg hierdie struktuur wat ons uit voordeel trek, is vir die res van die skepping nie. Ons wil nie net in ons bubbles bly, binne in ons in ons veilige plekke bly, terwyl die res wat almal ondertoe verder is, vergaan en onderdruk word. Reg? Maar wanneer ons net in daai bubbles bly, dan verloor ons. En een van my favorite series in die laaste paar jaar was Versailles. Ek het nie vir iemand Versailles gekyk het wat op Netflix was nie. So Versailles is die groot paleis natuurlik wat buite Parys gebou is. Nou dis die perfekte voorbeeld van 'n bubble, want die hele stelsel het al die mense onderdruk. Maar die mense wat benefit uit die stelsel het apart gaan bly in hierdie beautiful paleis, terwyl Parys gevrot het en daar revolusie aan die kook was. So dis daai iets. En ek dink 'n deel van wat ons na toe uitgenooi word met ons verstaan van onsself, is dat ons moet versigtig wees vir enigiets wat die wol oor ons eie oë trek. Dis hoekom goed soos vrye pers belangrik is. Reg? Want daar is so sisteme en goed wat die wol oor jou oë trek, wat nie wil hê jy moet dit sien nie. Omdat hulle voordeel trek uit hierdie piramides, uit hierdie structures uit. Dis alweer soos daai matrix. Die matrix is die waarheid. Daai, nee, die stelsel trek eintlik voordeel, en dan word die wol net oor almal se oë getrek, en hou hulle net gemaklik en vol, en so, en dan maak dit nie saak nie. Dan kan ons nie doen wat ons wil. En dis hoekom die aarde lyk soos dit lyk. Dis hoekom die skepping lyk soos dit lyk.
Die groot reuse, ek so 'n paar weke terug het ek gepraat oor Dawid en Goliat, die reuse verteenwoordig Egipte, Babilonië, weet die groot nasies wat onderdruk. Die groot reuse wat in ons tyd dalk groot corporates is of nasies of lande of eintlik net onsself binne ons eie harte, het nog steeds so staanplek. Ja? So ons sit met hierdie ding, hierdie struktuur wat sleg is vir die aarde. En ons word verblind daardeur. En op dieselfde tyd besef ons ook maar daar's iets heel aan die bokant, 'n lig wat anders is as dit. En dis nou hoe ons, dis die begin van hoe ons uitkom en hierdie ding verander. So, hoe nou? Wat doen jy nou? As jy nou uiteindelik besef, hoor jy maar hierdie is nie gesond nie. Wat doen jy dan nou? So ons 3 goed. Sien. Die kapasiteit om te kan sien, om te kan waarneem, is wat ons moet ontwikkel. En dis die idee van die oog bo die piramide, wat die piramide self kan sien, om die struktuur te kan raak sien, hierdie hiërargies van dominering, om dit te kan sien en van buite af anders te kan leef en dan van daai punt af te kan skep. Die kapasiteit om te kan sien, om te kan waarneem en bewus te wees, is selfs groter as om 'n woord te spreek, om 'n naam aan chaos te gee, om die chaos te kan sien vir wat dit is, die onderdrukking te kan sien vir wat dit is belangrik. En dis wat so interessant is van Moses, hè? Moses kon waarneem, hy kon sien. Die wonder van die brandende bos was nie dat die bos gebrand het nie, maar dat Moses gesien het, die bos brand nie uit nie. Hy kon sien, hy kon kyk. En dis hoekom God hom geroep het, dis wat jy kan sien. En dis hoekom hy uit kon kry wat anders is, wat die samelewing goed kon organiseer, buite Egipte, buite daai structure. So Nietzsche ook, ek is 'n groot fan van Nietzsche, en hy het gesê, so 'n morele openbaring kan jy net kry na 'n lang waarneming van kulture en gebruike oor duisende jare. Dan kan jy agterkom, okay, maar dis hoe hierdie is die regte manier om te leef. Die samelewing bou soos ons bou wette en strukture en goed gebaseer op wat mense van nature is besig om te doen. Reg? En wat ons van nature weet is goed, nie om te steel nie om iemand nie dood te maak nie, nie te steel nie. Daai goed is dan sê ons, okay, weet jy wat, ons almal dink dis 'n goeie idee om nie ander mense dood te maak. So kom ons maak dit 'n reël. Kom ons maak dit 'n wet. En die probleem is, ons het 'n klomp wette en 'n klomp strukture gebou wat nie gelyk is aan hoe die mens eintlik regtig is nie. Hoe dit gelyk is aan die mens se natuur soos God dit gemaak het nie, om die aarde op te pas nie en te bewerk nie. So van bo van die struktuur af, daar waar die goud is, daar waar die lig is, kan jy die hele ding sien en dan kan jy dit verander. Om te kan sien en te onthou waarvan ons vandaan kom as mensdom is soos nodig. Om aandag te skenk aan iets is magical. So om aandag te, jy kan self sien vir almal wat kinders het, of net mense wat jy verlief is, never mind net kinders. Die oomblik as jy aandag skenk aan iemand, en nie op jou foon kyk of op jou smartwatch kyk en dink niemand sien dit raak nie, maar as jy actually teenwoordig is, dan blom daai mense om aandag te skenk. En dis die gift van om te sien. Dis jy hierdie goeders begin uitmekaar uithaal. Dis die eerste ding, sien. Tweede ding is om in die donker in te gaan, in chaos in te gaan. Want dis wat gebeur in die bokant van die struktuur, is daar, jy gaan uit die struktuur uit dan in chaos in. En veral om dan te kyk na daai dele wat jy nie na wil kyk nie, die donker in die samelewing, die donker in onsself, die donker is die chaos in die wêreld. Selfs al, en om te kyk en te besef, hoe trek jy voordeel uit die donker uit? Selfs op in jouself ook, baie keer, is dit soos, dat as jy sukkel met iets, met, sê nou maar, geestesgesondheid, baie keer, ek weet dit in my lewe was dit so, ek moes vrede maak daarmee, dat ek voordeel trek uit my angs uit, of uit my depressie uit, en dat ek moes bereid wees om daai voordeel wat ek daar uittrek, te laat gaan. Om te kan sê, byvoorbeeld, om aandag te kan kry, as gevolg van die donker in onsself. Maar die punt is, wanneer jy in daai chaos inbeweeg, dan daar is die lig. Frieda Heert, noudag na haar kursus wat ons gedoen het, sê, the darkness is the light. Wanneer jy bo die piramide kom, op die edge van chaos, en dit in die oë te staar, dan kan jy iets nuuts bou.
uit die chaos uit. Dis soos Peterson gebruik 'n voorbeeld van 'n gimnas. Hy sê as jy Olimpiese spele kyk, nee, jy kyk gimnastiek. Ek love dit altyd om die gimnastiek te kyk. Jy kyk die gimnastiek en daar is iemand wat en hulle doen parallel bars of iets, nee, nou goed is amazing. En daai girl gaan mal op haar ding en sy kom af en die judges staan daar en die scores kom op en dit gaan 9.8, 9.8, 9.7, 9.8, 9.8 en jy dink, niemand gaan dit beat nie. Dis amazing. En dan kom die volgende persoon op. En die enigste manier hoe sy dan kan wen, is om haarself so ver te druk, dat dit amper in absolute chaos ingaan. Dat jy gaan sien, daai girl, sy gaan nou van daai ding afneek, né? Dis so ver en so hard, dat dit op die rand van chaos is. En dan kom dit deur 9.9, 9.8, 9.9, dan druk sy, en dan kry sy goud. Dan is dit soos 'n nuwe ligpunt. Dan is dit bo op die roster en dan kry sy goud. Om in daai space in te gaan. Buite die normale strukture. In chaos en in donker en om dit in die oog te staar is 'n manier hoe ons eintlik kan begin dismantle en iets nuuts bou. En die laaste een is om te luister na die stemme aan die buitekant, na die rebelle. Kunstenaars bly nie in die piramide nie. Kunstenaars bly buite. Profete bly buite. Hulle staan buite die strukture en praat binne in dit in. En ek sê ook baie keer, ek het baie vriende wat entrepreneurs is en hulle is almal nutcases. En hulle staan ook buite die hiërargie en die strukture. En dit is my so mooi daai baie bekende quote van Steve Jobs toe in 97 toe hy weer Apple oorgeneem het en Apple amper bankrot was basically. Toe hy baie bekende campaign gehad van think differently om iets nuuts te doen. En toe sê hy mos, here's to the crazy ones, the misfits, the rebels, the troublemakers, the round pegs and the square holes. En hierdie line, the ones who see things differently. Dan gaan hy verder dan sê, they are not fond of rules and they have no respect for the status quo, né? Die actual piramide. You can quote them, disagree with them, glorify or vilify them. Nee, dis wat piramides doen met mense wat teen dit praat. Dis soos jy nooi 'n profeet ook uit een keer vir aandete, dan nie weer nie. So, but the only thing you can't do is ignore them because they change things. They push the human race forward. And while some may see them as the crazy ones, we see genius. Because the people who are crazy enough, buite die normaal, buite die piramide, who are crazy enough to think that they can change the world, are the ones who do. Profete, kunstenaars, se werk is om uit te roep dit wat skeef getrek is in die gemeenskap. Avowed, dit daai woord avowed, wat is gebruik vir sonde, 'n verdraaiing en 'n misbruik van die wêreld en van strukture. 'n Goeie vriendin van sê, 'n goeie profeet se profesie word nie waar nie. Want 'n profeet se werk is om te sê, as julle aanhou soos julle aanhou, nê, gaan daar moeilikheid wees. Ek sê dit nou, dis wat profete sê. So goeie profete se profesie word nie waar nie. Want dan mense begin luister en hulle begin in harmonie leef met mekaar en dan kom die moeilikheid nie. Om te luister na profete. So die uitnodiging hier om hier af te sluit is die vermoë om te kan sien, om na die ander kant op die rand van chaos toe te gaan, om te observeer wat dit moontlik maak. Om net te stop en te kyk, nee, en dis wat stilte ook is, stop en waar te neem, net stil te bly. As jy net stil bly en jy kyk net vir die struktuur, jy probeer nie met dit beklei nie, kyk net vir dit, dan maak dit homself bekend. En dan die piramide te herbou. En dis hierdie Markus 10 teks. Die disippels was soos, ons wil eer hê. Johannes Jakobus sê, Here, kan ons in jou regterhand sit, né? Bo, ons wil saam met jou regeer, bo op die piramide. Toe sê Jesus hulle, nee, jy verstaan nie. Ons bou nie daai stelsel nie. Ons stelsel lyk anders. Die wat bo is by ons, is die wat onder gaan wees. Die wat dien. Die wat oppas. Dis die. Om te kyk, te sien, en hoe ons het reg om te luister na die profete en die kunstenaars, hulle wat buite die hiërargie beweeg, wat hierdie siek piramide wat ons gebou het, kan raak sien. En meer as dit, nee, en ek dink is deel van ons roeping as Envia, is om daai stemme te wees.
in ons liturgie, in ons prediking, in ons musiek, in ons dit hoe ons praat as almal van ons, om daai stemme te wees en te sê, kyk, nee, ons bou dit nie so nie. Ons gaan nooit weggaan van sisteme af nie, maar swak sisteme moet vervang word met nuus. Dis wat die koninkryk van die hemel is. Dis die alternatiewe gemeenskap, wat met 'n ander struktuur leef, waarvan Christus die hoof is. Dis daai. Dis wat ons moet bou. Die koninkryk van die hemel. En daai edge van chaos is sacrifice, is offer. Dis wat Filippense 2 is, wat sê, Jesus het nederig geword, hy is dood aan die kruis, en toe het God hom heel bo gesit. Dis dieselfde storie, om tot op die rand van chaos, en eintlik so af in dit in te gaan, deur te dien, deur jouself op te offer, en te gee. Daai is die uitnodiging, om so die nuwe koninkryk te bou, nuwe piramide te bou, wat andersom is, waar die hoogste eer is om te dien, om die aarde op te pas en mekaar te dien. Dis wat dit is. Dis wat ons nodig het om te doen en te bou. 'n Nuwe koninkryk. God se 'n alternatiewe gemeenskap wat anders leef en inspreek in die res van die wêreld in. Dis 'n van my gunsteling definisies van kerk is 'n community of light and poetry living in full view of the world. Dis wat ons moet doen. Dis ons uitnodiging. Kunstenaars te wees. Hedendaagse profete wat lewe buite hierdie piramide, wat dit sien en wat bou aan iets nuuts. Dis ons uitnodiging. Amen. Ons bid saam. Dankie Here Jesus dat U met ons is. Help ons om te kan sien. Maak ons oë oop om te sien waar die reël lê, soos ons altyd sing. Gee ons regte oë om die waarheid te kan raak sien. Help ons om te luister na die kunstenaars en die profete, die crazy mense aan die buitekant. Help ons om daai mense te wees. Ons die wêreld kan verander. Niets kan bou. Die koninkryk kan vestig. Soos in die hemel, daarbo, net so op die aarde, hieronder. Amen. Ek kan jou hande uitsteek vir so 'n oomblik, en dan spreek ek vir ons 'n seën uit. Mag jy deel wees van die crazies en die misfits en die profete en die kunstenaars en inspreek in 'n wêreld in wat nodig het om te verander. In die naam van die Vader, die Seun en die Gees. Amen.